Met wat ook al jy doen, want my Temu pakkie hierdie keer het ek actually 'n pakkie gekoop wat sin maak. Kom ons kyk wat hier in. So die eerste item in die pakkie vandag is maal, sy stokkie maal. So ek het nou al heelwat maals by Temu bestel. Ek was nog nie teleurgesteld nie en met hierdie is ek regtig in my noppies. Ek het die stokkies en alles gekry. So op hierdie oomblik voel ek soos 'n sweet ingenieur. So met maals wat ons nou al vroeër by Temu bestel het, het ek hierdie oulike goetertjies gemaak. Maar om hulle te verf het ek toe nou verfhouertjies bestel en hierdie is nou die boer van die dag. Ek het nou hierdie bestel, ek het gewou 30 van elkeen, wat ek gedink het beteken so 6 emmertjies is 30. En toe dit nou hier aankom beteken dit elke emmertjie is 1. So daar is nou nie 30 stukke goedjies gewees nie. En dan nog in die pakkie vandag het ek dan nou die kwassies gekry om dit net te verf. Ek moet sê hulle lyk baie oulik. Ek het die dikkietjies gekry. Is lekker sag en dan 'n dun enetjie vir die fyn detail. En ek moet sê hierdie dun dingetjie is dikker as my energievlak vandag. Kyk net hier. Lego baseplates. As jy 'n klein Lego ingenieur in die huis het soos ek, sal jy weet hierdie is soos goud. Ons kry dit nie meer in die Lego stelle nie. So op hierdie oomblik wonder ek, dalk moet ek dit hou en as treasured vintage verkoop.